OK, so kom ons begin nou vergewe sodat ons kan vrykom. Jesus, help ons asseblief om nou heeltemal te kan vergewe sodat ons nou uiteindelik kan vrykom en nuut gemaak kan word deur U. Kry 'n pen en papier of download en print die Ek wil vergewe blaadjie nou. As jy alles reg het, kom ons begin. Soos jy na video 1 geluister het, het daar iemand in jou gedagte opgekom. As daar meerdere mense of insidente was, begin dan eers met die een wat die ergste voel. Indien niemand opgekom het nie, bid en vra vir God om vir jou te openbaar wie jy nog moet vergewe. Bo aan jou blaai, skryf nou die naam van die mens by wie jy gaan begin vergewe. Vat nou 'n oomblik om te bid en vir Jesus te vra om jou te help om alles te onthou waarvoor jy moet vergewe en om jou te help vergewe. Jesus, ek vra dat U asseblief sal kom werk in elke een van ons harte. Kom help ons asseblief om heeltemal te kan vergewe. U weet van alle onvergifnis wat in ons harte weggesteek is. Kom openbaar dit asseblief vir ons. Bring alles tot herinnering. Wees by ons, hou ons hand vas, help ons om asseblief so gou as moontlik, maar so effektief as moontlik, deur die seer te kan werk. En maak ons harte sag teenoor daai mens of mense, soos dit U wil is. En help ons, Jesus. Dankie, Koning Jesus. Amen. Begin nou neerskryf. Skryf elke manier of geleentheid neer wat die mens jou seer of ongelukkig gemaak het. Begin net. Die Heilige Gees gaan jou help om te onthou. En alles wat die Heilige Gees jou help onthou, gaan hy jou ook help om deur te werk en van los te maak, totaal los en vry te maak. As moontlik, skryf ook neer hoe elke insident of ding wat gesê is of gedoen is, jou maak voel het. Vat jou tyd. Moenie haastig wees nie. Hoe meer deeglik jy elke stap doen, hoe vinniger kan jy heeltemal vrykom en nuut gemaak word en in die volheid van God loop. Wanneer jy klaar is, beweeg aan na die volgende video vir stap 2. Onthou om deur al 4 stappe te werk. Byt net vas, deur Jesus se hulp kan jy dit doen.